Hier by TLU SA se Nasionale Kongres wat hier by die Voortrekkermonument plaasvind, is Jannie Raath. Hy is die streekbestuurder van die Vrystaat. Jannie, julle in die Vrystaat het nou die afgelope week geweldig deurgeloop deur brande en wat skade aangerig het op verskeie plase. Ons het gesien diere wat doodgebrand het, huise wat afgebrand het. Dit was groot skade. Vertel ons bietjie meer oor die brande. Goed, baie dankie. Ja, die brande was verskriklik die laaste 2 weke in die Vrystaat. Reuse aarde het afgebrand, van Brandfort af, verkeer vlei groot areas, Steynsrus oor die naweek en dan Senekal se kant toe en selfs in die Markwart omgewing. Op hierdie stadium is daar daarom groot klomp skenkings wat inkom waarvoor ons baie dankbaar is en ons probeer so bietjie koördineer tussen die groepe laat almal daarom iets het om hierdie volgende 2 weke net deur te kom. Maar ja, dit is maar 'n verwoesting en die groot probleem is die onmiddellike behoefte is voer, maar die ouens binne die volgende paar maande gaan hulle pype moet regmaak, hulle gaan drade en pale benodig, kabels wat gebrand het en dan is daar natuurlik ook diereverliese. Dit gaan nie maklik opgemaak kan word nie, maar dit is maar 'n brandseisoen. Gister het ek gehoor Johan Breitenberg sê ook oor die radio, jy weet dit is maar die normale brandseisoen vir die Vrystaat. Ons het 'n goeie reentyd gehad, so die brandbare materiaal is warm, dit is droog. As die wind agter hom is dan hardloop hy. Maar dit is maar waarmee ons sit in die Vrystaat koot. Nou sê vir my, wat veroorsaak hierdie brande? Hoe gebeur die brande sommer net so van self of is daar redes? Goed, ja, daar's verskeie redes hoekom dit sal begin. In baie gevalle is dit maar nalatigheid. En daar's 'n hele klomp gevalle waar die mense op die kamerastelsels sien dat daar veldbrande gestig word. Daar is 'n paar insidente wat ek weet wat dit by Eskom pale begin het as gevolg van 'n nalatigheid van instandhouding. Nou daar is ook groot debatte daaroor want jy kan nou nie sê dis amptelik by 'n Eskom paal begin voordat daar nie 'n onafhanklike verslag opgestel is nie, maar ek wil amptelik sê as gevolg van 'n gebrek aan instandhouding by Eskom veroorsaak dit groot probleme in die Vrystaat en dan natuurlik vanaf die lokasies brandstigting ook nou maar wat of nie noodwendig aspris altyd nie, maar baie keer dan hardloop 'n brand maar so deur wel oor reuse afstande dan. En die brande wat nou daar gebeur is, die boere, kan 'n mens verseker teen brande? Goed, ja, jy kan, daar is branddekking, daar is sekere van die versekeraars waar jy kan branddekking uitneem. Jy kan byvoorbeeld, by meeste waarvan ek weet, is daar voer in die oopte, jou geboue kan jy teen brand verseker, is net jou weiding wat jy nie kan verseker nie. Daar is ook iets wat baie interessant is wat nou die laaste paar jaar uitgekom het by, ek dink by King Price, het hulle versekeringsdekking vir vliegtuig, brandbluskoste en dan natuurlik ook as mense jou kom help, dat jy hulle brandstof of skade aan voertuie kan betaal. So daar is 'n relatiewe groot area wat jy kan op dekking uitneem, is maar net jou diere en jou weiding wat op hierdie stadium nog nie gedek word nie. Kom ons kom terug na die kongres toe vandag. Jy het gesien die saal sit vol hierso, vol boere. En die vraag wat ek jou wil vra is, professor Johan Willemse het 'n baie informele aanbieding baie formeel aangebied of baie formele aanbieding baie informeel aangebied. Inderdaad iets wat dit gelyk het asof die kongresgangers geniet het. Hoe het jy dit beleef? Goed, ja, dis altyd lekker om na Prof Willemse te luister. Ek het self by hom klas gehad vroeër jare. So dis altyd 'n bietjie 'n meer positiewe kant. Jy loop met ietsie weg in 'n baie negatiewe ekonomiese omstandighede. Loop jy met ietsie weer weg en jy voel weer lus om te gaan boer. Ek dink die mense het dit baie positief ervaar en hy draai nie doekies om nie. Jy weet, hy sê 'n ding maar soos dit is. So hy stel die probleem wat dit is, maar hy gee ook vir jou daarom 'n bietjie hoop as hy klaar gepraat het. Watter van daai reëls het jy nou vir jouself aangevat en gesê jy gaan dit verander? Hy het nou gepraat oor geloof, hoop en liefde en wat was hier nog ene? Geloof, hoop en liefde en kapitaalvloei. So nee, ek dink dit is verseker iets wat ek gaan beter toepas en dan natuurlik die 3 jaar plan wat jy vir enige besigheid moet opstel en met jou bestuur moet sit en bespreek. Ek dink dit is iets wat ek baie sterk gaan toepas. Jy's nou 'n jong boer wat ook betrokke is nou in georganiseerde landbou. Watse boodskap het jy vir jong
opkomen of boere, jong seuns, jong manne wat wil gaan boer, van hulle wat glad nie plaas het nie, hy soek 'n plaas, en van hulle wie se pa tans boer, maar wat amper al ook 'n bietjie negatief is op hierdie stadium, wat se boodskap sou jy vir hulle gee? Jene koot, ek het myself een bykie aan die begin, ek het een paar jaar terug eers begin boer, en jy weet die onmiddellik is dit die kapitaalvloei deel, so my eerste ding wat ek so dink, een mens moet een stabiele inkomste op 'n ander plek genereer, terwyl jy opbou aan jou boerdery, verkieslik as jy nog iemand van die buitenland af kan kry, wat in Amerika kan gaan werk, een bykie geld by mekaar maak, maar maak seker dat jy dit hier opbou, En ja, as jy deesdae wil leer, gaan na 'n jong boer wat suksesvol is. Nie laat ek die ou manne wil afkraak nie, maar hulle het aan 'n ander ekonomiese omstandighede het. Hulle groot geword, hulle het geboer vir die liefde van die saak en omdat hulle groot boerderye opgebou het, kan hy so voortgaan. Maar as jy as jong boer so voortgaan, gaan jy nie noodwendig binne die volgende 10 jaar mee wees nie. So kry vir jou 'n jong persoon wat suksesvol is as 'n mentor en kyk of mens daarom so 'n bietjie kan vooruitgaan. Dink jy landbou sal voortaan groei met die BRIC-situasie wat ons gehad het? Dink jy landbou gaan daaruit baat vind? Ek dink verseker veral met al die lande wat bykom, gaan daar uitvoere, gaan dalk opgaan. Ek dink verseker rooi vleispryse gaan styg, graanpryse, dit kan dalk positief wees. Ek dink daar is positief daarin. Ek self is bietjie onseker oor wat dit gaan wees, maar ek dink tog op die lang duur, ons sal nou maar sien hoe ontvou die situasie, maar ek dink tog ons markte gaan 'n klein bietjie 'n hupstoot kry. So jy sê daar's hoop vir ons boere? Verseker, goed, daar's altyd. Ons moet net saam staan, ons moet saamwerk. Dis nou so praat Jannie Raath, hy is die streekbestuurder van die Vrystaat streek en van TLU SA.